Ons is nou al 'n paar weke besig om te praat oor het die kerk, het ek en jy nog die krag van die opgestaande Jesus. Alles het begin daar op Sondag, opstanding Sondag, waar ons sê, glo ons regtig Jesus het uit die dood het opgestaan. As ek en jy dit regtig glo, dan moet ons lewe, die lewe en die krag hê van Jesus, né? Dan moet ons dit kan wys in hoe ons praat, hoe ons leef, hoe ons doen, hoe ons bid en hoe ons glo. Die volgende week het ons toe gevra, het ons die krag en wat is die krag? En ons het by twee groot punte uitgekom. Handelinge 1 vers 8 wat sê, ons sal krag ontvang om getuies te wees. Hoe sê jy getuie? Eerste deur jou lewe. Nie deur net wat jy preek en wat jy sê nie, maar hoe jy leef. Jou karakter moet getuig van Jesus. En tweedens het ons gesê, die krag is iets van die gawes van die Gees, wonderwerkende krag, om in die naam van Jesus dinge te bid en te sê en te spreek en te sien dat het gebeur. Laas week het ons daarop gefokus. Wat het ek en jy nog die krag? Glo ons nog, hand op siekes, woorde van geloof, woorde van wysheid en kennis. Het ons nog daai krag? Vandag wil ek bietjie praat oor krag in jou karakter. Want dit is ook, die Heilige Gees kom maak jou en my vry van sonde wat ons vashou. En dit beteken, my karakter word beter. Dit beteken, my lewe wys iets van heiligheid. My woorde, my dade, ek is nie 'n slaaf van sonde nie, sonde hou my nie vas nie, ek is verslaaf aan niks, niks het beheer oor my nie, ek is 'n vry volgeling van Jesus en my karakter wys dit. Nou, karakter is, wat is jy, kom ons sê, wanneer jy die jyste is wat jy kan wees. Karakter is, wie is jy by die huis op 'n saterdagoggend by jou kinders? Net klein jy. Dis jou karakter. Jou karakter is, wie is jy wanneer die stres opkom? En daar begin bietjie woelinge in jou binneste uitkom. Wat kom dan uit jou binneste uit? Karakter is, wat as jy onder heavy druk, groot druk, groot stres, baie keer onder kalmte kan ek vir jou mooi op en saterdagmiddag is ek die vriendelikste mens van self. En dan kere na sondag of na klompreke en 'n rowwe naweek, dan is ek 'n grumpy mens, want ek is emosioneel moeg en dan kom 'n ander karakter uit. So, karakter is, wees ek jy regtig? En kan mense my karakter sien? Ek is 'n volgeling van Jesus. En hier is die woorde waarmee ons besig is. Want as jy tot bekering kom en die Heilige Gees kom in jou lewe, dan kry jy krag en die hulp van Jesus en die krag van die Heilige Gees om jou te help daarmee. Een van die eerste woorde van die Heilige Gees is die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees, blydskap, vrede, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, lankmoedigheid, selfbeheersing en die grootste, die liefde. Die vraag is, het ek en jy dit in ons lewens? Is dit daar? Is daar iets in my karakter wat hierdie wys? Nou, op 'n dag kom hulle by Jesus en hulle vra hom, ek wil sommer sê, 'n simpel vraag. Hulle vra vir Jesus, 'n man, hy sterf en die vrou trou met die tweede man en die derde man en die vierde man en almal gaan so dood en dan enig in die hemel, wie se vrou is sy nou en alles? En Jesus sê, man, dit is sommer net 'n simpel vraag wat julle vra om my te probeer vasvra. En dan sê hy hierdie woorde, julle dwaal, omdat julle nie die skrifte ken nie en ook nie die krag van God nie. Hier is wat die karakter by uitkom. My en jou karakter dwaal. Met ander woorde, ek en jy doen sonde, blatante, dom sonde. Hoekom? Omdat ons nie die skrifte ken nie, die wil van God ken nie. En tweedens, omdat ons nie die krag van God ken nie. En wat dit beteken is, as ek en jy die krag van God ken, sal ek en jy weet, sy krag kan my help om nee te sê. Sy krag kan my help om te verander. Sy krag kan jou help, as jy daai belofte aan jou vrou maak, waar jy sê, ek sal nooit weer so kwaad word nie. Die dag wanneer jy daai belofte maak, kan jy actually by daai belofte hou. Nie in jou eie krag nie, in die krag van God. Wanneer jy iets verkeerds gedoen het en seer gemaak het, en jy wil regtig in jou wese verander, Jesus sê, julle sal nie dwaal, as julle die skrifte ken in die krag van God nie. So as ek hier by die krag uitkom, dan kan ons verander. Daar is 'n ander skrif, 2 Timoteus 1 vers 7, een van my gunsteling verse wat ek soveel keer vir myself sê. Hy sê hierdie woorde, Paulus skryf het weer aan Timoteus, en hy sê, jy het nie 'n gees van vreesachtigheid ontvang nie, maar die Heilige Gees wat ons ontvang het, is 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing. Hier is die woorde, het ek hier die krag?
het ek en jy die liefde? Het ek en jy die selfbeheersing? Jy sien, as ek en jy die krag van die opgestaande Jesus ontvang, dan is daar krag, liefde en selfbeheersing in ons lewe. Daar is nie volmaaktheid nie. Ja, ons maak nog foute en ons struikel, en hy weet nie struikel in sy woorde nie, is 'n volmaakte mens, en ons allemaal struikel goed, maar daar is iets van krag, liefde en selfbeheersing. Jy struikel minder. Jy word wyser. Jou liefde word meer. Jou nee sê vir sonde word meer, want jy het 'n gees ontvang van krag, liefde en selfbeheersing. So, ek en jy moet die vraag vir onsself vra. Is daai krag in ons lewe? En as jy wonder oor die antwoord, vra jou vrou, of vra jou kinders. Hulle gaan vir jou eerlik sê, hulle gaan 'n spieël optel en vir jou sê, papa, gister toe jy so geskree, daar toe ons in die kar gery het, vir daai ou wat voor jou ingery het, dit was nie krag nie. Papa, toe jy nie kon bid vir die siekes nie, papa, toe jy so kwaad geword het, of so ongeduldig was, of so dit of dat, dit wys nie die karakter nie. So, as jy dink jy die krag, vra net vir ander. En ander mense sal vir jou sê, jy het hom partykeer, maar nie altyd nie, of nou en dan, of nie goed genoeg nie. Nou, ons kan oor baie praat, ons kan oor die vrug van die gees praat, wat baie woorde het, ons kan oor liefde praat, wat baie wyd is. Ek wil oor een onderwerp praat, dalk twee, ons sal sien hoe loop die tyd. Ek wil oor een onderwerp praat, waar ek dink ons die krag kort, en is hier die woordjie geduld. Ek weet nie van jou nie, maar vir my word die mensdom al hoe ongeduldiger. Jy het al agtergekom, geduld is arm deesdae. En geduld is vrug van die gees, geduld is 'n kraglewe. Die skrif sê, God is geduldig en wag dat mense gered word. Dit is God se geduld wat die wederkoms uitstel, sodat hy almal wil kans gee om gered te word. Hulle praat van die geduld van Job, wat deur 'n moeilike tyd kon gaan en nie begin kwaad word en vloek teenoor God nie. Ek dink geduld is een van die mooiste karaktereienskappe wat ons vandag kort. Alles in ons tyd, alles waarin ons leef, werk teen geduld, nê. Onthou jy 20, 30 jaar terug, jy het 'n huisnommer van iemand gehad, en dan het jy die huisnommer gebel, en as hulle nie geantwoord het nie, dan het hulle nie geantwoord nie, en dan het jy dag later, en die aand weer, en môre weer, en 'n week later weer, jy het die huisnommer gebel. Vandag het ons mos 'n selfoonnommer. En wat sê 'n selfoonnommer? Hy is altyd beskikbaar. Julle, hoeveel keer sien ek op my selfoon 6 missed calls van dieselfde ou af, letterlik 'n minuut of 2 minute uit mekaar uit. Wat sê dit vir my? Ongeduld. Ek bel jou nou. Jy moet nou antwoord. En as jy nie nou antwoord nie, dan bel ek jou direkkie na weer 'n keer. En as jy nie dan nie, dan bel ek jou na weer 'n keer, en weer 'n keer, totdat jy 6 keer na mekaar totdat jy sal antwoord, want ek bel jou nou. Dis ongeduldigheid. E-pos. Hy stuur die e-pos en jy tik amper so op jou vinger en wag vir die reply, né? Want hy het ons op sy foon, hy het ons by hom, hy moet ons dadelik antwoord, dit moet ons nou gebeur. Ons leef in 'n ongeduldige tyd. Nou, drive-through het die gewildste restaurante geword. Hoekom? Dit is vinnig. Ek bedoel, het jy al gedink 'n koppie koffie? Hoeveel plekke verkoop koffie? Niks teen dit nie, ek koop ook koffie, maar om 'n koppie koffie by die huis te maak, is ek met die ketel aan sit, die water moet kook, ek met die koffie Hoekom gaan koop ek 'n koffie as ek koffie by my huis kan maak? Net daai ongeduld, ek wil nou die koffie hê. En ek wil vir iemand anders sê, kry vir my die koffie, maak dit reg, gou, maak gou, bring daai koffie. Ons het die ongeduldigste samelewing geword wat ek dink nog ooit geleef het in die geskiedenis. Ons kan nie net sit en wees nie. Ons kan nie net luister vir die voeltjies nie. Ons kan nie net kyk hoe waai die wind nie. Ons kan nie net diep afskakel in ons binneste en toelaat dat God se gees my karakter verander en binne in my werk nie. Alles moet vinnig gebeur. Nou, een van die goed wat my mooi terugruk na ongeduld en my eie siektes en goggels in my, is my klein seentjie. Hy is nou 'n jaar en 'n half oud. Weet jy wat sien ek by hom? Groot word. Gebeur. Dag vir dag. Vandag. Hy is nou 'n jaar en 'n half oud. Ek wou al gehad het, hy moes 3 wees. Hy moet nou klaar praat, klaar. Hy moet sommer skool toe, maar nou moet sommer al klaar wees met matriek, maar kry nou net klaar. Nee, elke dag. En elke dag leer hy bietjie loop, en bietjie praat, en bietjie vat, en bietjie met sy hande, en bietjie klankies met sy mond. Dag vir dag. En weet jy wat sien ek as ek na daai kind kyk? God se geduld. En God sê, weet jy, hy sal groot word, en hy gaan deur goed gaan, en hy gaan uit doeke uitgaan, en hy gaan afklim van die bottel af, en hy gaan nie meer 'n dummy nodig hê nie, en hy gaan deurslaap, maar weet jy, dit gaan kom, dag vir dag, en as ek na hom kyk, kan sien ek, leer geduld,
Jy kan nie alles net wil klaai in 'n dag nie. Jy kan nie net die wêreld wil fix nie. Jy kan nie net die kinders wil groot hê en die huis klaar hê en die vrou reg hê en die land uitgesort hê en alles moet nou wees en die geld moet nou in my bank wees en alles moet net nou. Nee, geduld. En hier is een van die goed, ongeduld. Rol af, spoel af op jou kinders en op al. Ek het agtergekom plekke waar ek nie kontrol het nie. Nou ek wil iets klaar hê hier, maar ek kan niks daaromtrent doen dat dit hier klaar kom nie, maar ek kan nou ongeduldig op my kind wees om hier vinnig resultate te kry. So hier is wat ek gesien het, my ongeduld rol af op die onskuldige mense in my lewe. Die ongeduld is net makliker om op hulle te snap en op hulle te skree en op die werker en op die en op die, want ek kan daar. En die ander areas waaroor ek nie beheer het nie, waar ek eindelijk so frustreerd is, daai areas kom weg aan mee. En nou omdat hulle wegkom aan mee, is ek ongeduldig op die areas van liefde. So ek bid, Here, in my karakter moet ek krag kry om geduld te openbaar in die tyd soos hierdie. Hoor wat sê Kolossense 1 vanaf vers 9 af. Hy sê, van die dag af wat ons dit oor julle gehoor het, hou ons daarom nie op om vir julle te bid nie. Ons vra God dat hy geestelike wysheid en insig aan julle sal gee, sodat julle heeltemal seker sal wees van wat sy wil is. Dis Paulus wat het bid vir die Kolossense, dat hulle geestelike insig sal kry oor wat God se wil is. En dan sê hy, ons bid ook dat julle leefstyl tot eer van die Here sal wees om hom te behaag, deurdat julle lewe vol goeie werke sal wees en dat julle God al hoe beter sal erken. Nou sê hy, ek bid vir julle karakter, julle leefstyl, dat het goed sal wees, al hoe goeie werke en God sal verheerlik, mense wat saam met julle bly, kuier, werk ensovoort sal sien, julle is goeie mense. Hy bid het. Hy sê, ons bid dat hy deur die krag van sy goddelike heerlikheid julle sal toerus met al die krag wat julle nodig het om in alle omstandighede, en hier kom die woorde, geduldig te volhard, terwyl julle met blydskap altyd die Vader dank, dat hy julle geskik gemaak het om in die erfenis van God se mense te deel. Die erfenis wat wag vir mense wat volgens sy wil lewe. Hy het ons verlos uit die mag van die duisternis en ons oorgebring onder die koningsheerskappy van sy geliefde seun. Deur die seun het ons verlossing verkry, naamlik die vergewing van ons sondes. Paulus bid vir die Kolossense die kerngebed. 1, dat jy die wil van God sal leer ken en dat jy met jou lewe dan die wil van God sal leef. En dan sê hy hierdie woorde, en dat jy met die krag van God sal volhard met geduld, totdat alles gebeur wat God beloof het. Hy sê, en hoe sal jy wag in alle omstandighede met geduld, totdat alles gebeur, met blydskap? Ek weet nie, is 'n ander ding wat tekort in ons land, is blydskap. Maar laas het jy mense dit gesien, loop en vriendelik wees, loop en borrelend wees. Ons het iets van morbied geword in ons land. Ons is negatief oor die ekonomie, ons is bekommerd oor geweld, ons is bekommerd oor plaas en grondonteiening, en ons is bekommerd en ons weet nie wat die toekoms nie. Jy sien het op gesigte, dat ons het nie die krag om in alle omstandighede geduldig te wag op die erfenisbeloftes van God nie, en ons wag daarmee met blydskap. Nou, kom ek sê vir jou, dis onmoontlik om geduldig te wag met blydskap tussen moeilike omstandighede. Dis onmoontlik om geduldig te wag in alle omstandighede met blydskap as al kanker of siekte of werkloosheid of grondonteiening of ekonomie of politici of. Dis onmoontlik om in jou eie krag geduldig te wag. Dis onmoontlik om in jou eie krag met blydskap te leef. Hier sê Paulus, ek bid dat die krag van die heerlikheid van God die krag in jou sal word om so te kan geduldig wag. En dis waarom ek sê, het ek en jy nog die krag? Kry ek en jy krag elke dag by God om in ons karakter so te leef soos wat God van ons verwag? Om voluit vir die Here te leef, om met 'n getuie na buite, om positief, om met blydskap te leef, om ons kinders reg op te voed, om in ons land met uitdagings reg te leef. Hoe gaan ons dit doen? Nie in ons eie krag nie. Paulus sê nie in jou eie krag, en die krag
van die heerlijkheid van God. So, dit is my gebed. Dit is my gebed vir myself net. Elke dag, Here, ek soek die krag in my karakter. En ja, ek soek die krag in die vrug van die gees, liefde, blydskap, vrede, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, selfs. Ek soek die krag in alles wat ek doen, maar ek soek in besonder die krag in my geduld. Want die ongeduld, snap. Die ongeduld is road rage. Die ongeduld is lê op die hoeter. Die ongeduld is snap vir iemand wat my kos scan as ek iets gaan koop by 'n winkel. My ongeduld snap op die foon as ek iemand bel en ek soek iets en ek kry nie en ek bel weer en ek bel weer. My ongeduld wys oral. En my ongeduld is nie 'n teken van goddelikheid nie. Is nie 'n teken van Jesus nie. En ongeduld maak seer. So, hoe gaan ons dit regkry? Paulus sê ons bid elke dag vir die krag van God, vir sy geestelike wysheid, sodat ons reg sal leef in ons leefstyl. En dan sê hy, ons bid vir die goddelike krag om in alle omstandighede, sonder werk, met werk, slaaf, nie slaaf, siek, gesond, getroud, ongetroud, geskei, jonk en oud, in alle omstandighede, met geduld te volhard, met blydskap, totdat die beloftes waar word. So, hier is die stirring in my hart. Krag is nie net bid vir siekes en wonderwerke en preek vir duisende en hulle. Krag is in my karakter. Hoe leef ek elke dag? Met watse geduld leef ek? Met watse liefde leef ek? Met watse blydskap leef ek? Krag is hierdie totale lewe wat ek en jy leef. So, kom ons luister na die volgende lied en dan gaan ek vir ons saam bid dat die Here ons sal help met daardie krag in ons lewe. Kom ons luister na hierdie lied. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood opgewek het, leef in my. Leef in my. Dieselfde krag wat ook die graf leeg gelaat het, maak my vry. Maak my vry. Dieselfde krag wat Jesus na die hemel gelig het, werk. Werk in my. Dieselfde krag wat dooi is vir ewig gaan opwek, is nou in my. Heilige Gees, kom vloei u meer deur my, deur my. Jesus meer deur my, deur my. Meer liefde, meer vrede, geduld, meer genade, laat ek wees meer soos hy, Heilige Gees, Heilige. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, iewers in my karakter is daar iets wat seer maak. Ek het vandag gepraat oor ongeduld, my meer, of wat ook al maak mense seer. Dalk het jy 'n verslawing, dalk het jy 'n sonde wat jy nie kan breek nie, dalk het jy jou vrou en kinders al 100 maal beloof, jy gaan nooit weer dit doen nie, en jy doen het. Vandag het ons gesien, daar's krag in die opgestaande Jesus, om die mag van sonde te breek. Daar's krag om vir jou die vrug van die gees te gee. Daar's krag om vir jou liefde en selfbeheersing te gee. Ek wil saam met jou nou bid vir die krag om jou lewe te verander in watter area jy nodig het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus aan die kruis gesterf het om ons te verlos van die mag van sonde,
Dankie dat ek uit die koninkryk van die duisternis uitgeruk is en in die koninkryk van die lig geplaas is, die koninkryk van die Seun Jesus. En daardie koninkryk is vol krag. Ons het selfbeheersing. Ons het liefde, ons het geduld. Ons het die vrug van die Gees in die naam van Jesus. Here, ek bid vir elke man, vrou wat vas is in sonde, in gewoontes, in verslawing en ons breek dit nou in die naam van Jesus. Dankie vir u krag in ons lewe in Jesus naam. Amen.